Baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Exodus 17 doen. Kom ons vra gou vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God ons Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om U beter te leer ken. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Okay. Exodus 17, water uit die rots. Daarop het die hele vergadering van die kinders van Israel volgens die bevel van die Here van plek tot plek uit die woestyn sin getrek en laar opgeslaan in 'n Rafidim. En daar was geen water vir die volk om te drink nie. Toe twis die volk met Moses en sê, gee julle vir ons water om te drink. Maar Moses antwoord hulle, wat twis julle met my? Waarom versoek julle die Here? Maar die volk het daar gesmag na water, en die volk het teen Moses gemurmureer en gesê, waarom het U ons dan uit Egipte laat optrek, om my en my kinders en my vee van dors te laat omkom? Toe het Moses die Here aangeroep en gesê, wat moet ek met hierdie volk doen? Oh my word, dit skeel maar min of hulle my steen. Okay. Vers 4. Toe het Moses die Here aangeroep en gesê, wat moet ek met hierdie volk doen? Dit skeel maar min of hulle stenig my. En vers 5, en die Here het Moses geantwoord, trek voor die volk uit, en neem van die oudstes van Israel met jou saam, en neem jou staf, waarmee jy die Nyl geslaan het in jou hand en gaan weg. Kyk, ek sal daar voor jou by die rots op Horeb staan. Dan moet jy die rots slaan, en daar sal water uitkom, dat die volk kan drink. En Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel, en die plek Massa en Meriba genoem, vanweë die twis van die kinders van Israel, en omdat hulle die Here versoek het deur te sê, is die Here in ons midde of nie? Just like it. Nee, ek sou ook kwaad geraak het as ek Moses was, hoor. Oorwinning van Amalek, vers 8. Daarop het Amalek gekom om teen Israel by Rafidim te veg. Wie is Amalek? En Moses het aan Josua gesê, kies vir ons manne en trek uit. Veg teen Amalek. Môre sal ek op die top van die heuwel staan met die staf van God in my hand. En Josua het gedoen soos Moses aan hom gesê het, om te veg teen Amalek. Maar Moses, Aaron en Hur het op die top van die heuwel geklim. En telkens as Moses sy hand ophou, was Israel die sterkste. Maar as hy sy hand laat sak, was Amalek die sterkste. Maar die hande van Moses het swaar geword. Daarop het hulle 'n klip geneem en dit onder hom neergelê, dat hy daarop kon sit. En Aaron en Hur het sy hande ondersteun, die een diskant en die ander kant. So het sy hande dan vasgebly tot sononder. En Josua het Amalek en sy volk met die skerpste van die swaard 'n neerlag toegebring. Toe sê die Here vir Moses, skryf dit as 'n aandenking in 'n boek. Oh my soul. Okay, ek wil net gou daar stop en my trui uittrek. Julle weet daar is, daar's mense wat sê, ja, die Bybel is geskryf deur mense wat mense wil regeer en mense in die Romeine het die Bybel geskryf of die Grieke en allerlei nonsens, nee. En baie mense, kyk, die Antichrist was altyd meer in Amerika. Ons Suid-Afrikaanse mense het nie regtig die Antichrist geken nie. Ons het nie, of atheist, weet jy wat dit in Afrikaans nie. Maar in ons land was daar nie regtig baie
antichriste nie, maar deesdae is daar baie antichriste. Ek sit en wag nou hier by die skool vir my kinders. En hier's kinders wat antichriste is. En dis 'n laerskool. Maar oudste seun het nou so 'n week of 2 terug vir my gesê, hierdie meisiekant, behoort in 'n kult en sy is 'n antichrist en sy het reguit gesê sy glo nie in God nie. Sulke nonsens. So ongelukkig bestaan hierdie goeters en dit is rondom ons, dit raak erger. So die conversation wat ek, of die punt wat ek wil maak is dat, daar's mense wat vra of die Bybel regtig geskryf is, soos God dit versoek het. En hierso, Eksodus 17, vers 14, toe sê die Here vir Moses, skryf dit as 'n aandenking in 'n boek en prent dit Josa in, dat ek die gedagtenis van Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdelg. Hoor julle, ek lees dit weer. Toe sê die Here vir Moses, skryf dit as 'n aandenking in 'n boek en prent dit Josa in, dat ek die gedagtenis van Amalek onder die hemel heeltemal sal uitdelg. Vers 15. En Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die Here is my banier. Vers 16. En hy het gesê, waarlik die hand op die troon van die Here, oorlog het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Wie is Amalek? Want hier praat hulle, daarop het Amalek gekom om teen Israel by Rafidim te veg, maar ek het nie 'n klou wie Amalek is nie. Regtig nie 'n klou wie Amalek is nie. Val ons is hier om almal saam te leer. As julle weet wie Amalek is, sit dit vir ons in die comments, sodat ons saam met julle kan leer, okay? Of sodat ons ook kan leer. En ek weet nie wie is Amalek nie. Wie is Amalek? En vers 16 praat van oorlog, het die Here teen Amalek van geslag tot geslag. Julle weet natuurlik Eksodus is geskryf deur Moses, né? En Genesis is ook geskryf deur Moses. Die boek wat nou kom na Eksodus, ek gaan kyk. So, dis net interessant, hè? Levitikus, en dis ook geskryf deur Moses. Okay. So, ek het nou baie geleer. So, dis die einde van hoofstuk 17. Tot die volgende keer.